Goeiemôre, dit is Dinsdag die 11de Maart. Vanoggend lees ons Lukas 4 vers 3 en 4, die eerste van die versoekings wat Satan aan Jesus in die woestyn bring. Vers 3. Die duiwel het vir hom gesê: "As u die seun van God is, sê vir hierdie klip dit moet brood word." Maar Jesus antwoord hom: "Daar staan geskryf: Van brood alleen sal 'n mens nie leef nie." Jesus is honger. Dit sê Lukas vir ons in vers 2. En nou kom die duiwel by Jesus en hy het 'n baie eenvoudige, baie edel versoeking om brood te maak, iets te kry om te eet. Wat Satan vir Jesus vra is dat hy sy mag as seun van God misbruik. Dat hy sy mag misbruik om hier skielik nou iets te doen wat God nie wil hê dat hy moet doen. In ons eie wêreld sien ons dit verskriklik baie, magsmisbruik. Mense wat hulle mag misbruik, partykeer klink dit of dit vir 'n edel doel is. Klink dit of dit vir 'n goeie rede is. Maar dit is nie. Jesus sê hier vir Satan: van brood alleen sal 'n mens nie leef nie. Mens moenie net fokus op die hier en die nou nie, op dit wat ek nou beleef nie. Daar's 'n groter prentjie, daar's God se prentjie. En ons moet seker maak dat ons daar inpas. Dat dit is waar ons optree en leef. Mag ons in ons lewe nie ons posisies misbruik nie. Mag God ons help om nie net vir nou te leef en vir ons eie behoeftes nou te bevredig nie, maar sy groter prentjie te sien, om saam met hom te leef. Here, dankie dat ons aan U kan behoort. Ons bid dat U vir ons sal help om wyer te dink, om te sien soos U sien. Here, om nie net vir nou te leef nie. Daar is so baie keer wat ons net ons eie behoeftes nou wil bevredig. Dis wat advertensies ons probeer oortuig, dat ons dit nou moet kry. Leer ons geduld, bewaar ons daarvan, Here, dat ons ons eie magsposisie misbruik. Ons sien dit so baie om ons, magsmisbruik. Here, vergewe en mag hulle wat in leierskapsposisies is, ons regering, hulle in besighede, ja Here, selfs in die kerk, mag ons met wysheid en integriteit onder leiding van U Heilige Gees regeer. Mag ons Hemelse Vader elke dag met wysheid lewe en getuies wees van U goedheid. Dankie dat ons weet U voorsien wat ons nodig het, nou en vir altyd. In Jesus se naam. Amen.